Hey julle, so vandag chat ons oor skuldgevoel, of guilt in Engels. Nou, dit is een loaded word, juist omdat dit ons op verskeie maniere impacteer. Nou, soms is die skuld wat ons voel, vals, en voel jy sleg oor iets wat jy nie eers skuldiger is nie. En dan is daar die real guilt. Nou, dis waar ons vandag chat. Dit is die type skuldgevoel wat jy voel wanneer jy iets gedoen het of gesê het wat jy nie moes nie en dit bug jou. Om dit te voel is real. Maar die probleem is wanneer dit waar jy skuldig voel deel word van jou identity. Nou, let's be honest, niemand van ons hou daarvan om skuldig te voel nie. In steede daarvan om iets aan die gevoel te doen, bere ons dit diep ver weg of ons hoop het verdwijn. Ons het gewoonlik ook goed waar ons vir onsself sê wat ons laat beter voel en ons hoop het word sommer beter. Goed soos, ek is nie die enigste een nie. Of ek het net deur 'n fase gegaan, of het was nie eintlik my fout nie. Maar hier is die real deal, the raw deal. Die verskonings wat ons uitdink wanneer ons maak of die skuld wat ons voel nie 'n big deal is nie, niks daarvan van die actual gevoel wegvat nie. Op die ou eind word die skuldgevoel net erger. Kom ons kyk na wat Paulus sê. Iemand wat geweet het waarvan hy praat, as het beskuldgevoel kom. Sy verlede was hektiek. Hy het mense gevange geneem, getorture, even doodgemaak. Na Paulus vir Jesus leer ken het, het hy sy lewe verander en het hy dit sy mission gemaak om mense van Jesus te vertel. Sy verlede was steeds sy verlede, maar het was nie sy identity nie. Jesus het om 'n nuwe mens gemaak, net soos Jesus vir jou en vir my nuwe mense maak. En wat Paulus se story so amazing maak, is dat hy nie weggehardloop het van sy verlede, of het weggesteek het nie. Hy het nie verskonings uitgedink nie, hy own sy story, en sien sy lewe in die lig van Jesus se nuwe lewe wat hy nou het. Ons lees, therefore there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the power of sin and death. Romans 8:1-2. Nou, hy skryf vir die Christene in Rome hierdie skrifgedeelte. En sê as gevolg van Jesus het iets niets in sy lewe gebeur. Hy hoef nie te maak of hy iets verkeerd gedoen het nie. Nee, daar is vryheid daarin om jou foute te own. En wanneer jy dit face, te voel hoe daai gewig van jou skouers afval. Want deur Jesus se dood is ons vrygemaak van die krag van sonde en die dood. Maar hoe doen 'n mens dit? Paulus vertel ons hoe in hierdie skrifgedeelte. Hy sê for what the law was powerless to do because it was weakened by the flesh, God did by sending his own son in the likeness of sinful flesh to be a sin offering. Romans 8:3a. Jesus het gekom as 'n offer vir alles wat ons moontlik verkeerd doen. Hy was sondeloos, tog was hy ten volle mens. Jesus sterf dood aan die kruis wat in daardie tyd vir groot kriminele was, sodat ons kon vry wees van sonde en skuld. Jesus se dood maak jou vry. Jy kan jammer sê, jy kan regmaak en 'n vrye lewe leef. Jesus het alles op hom geneem toe op die kruis sterf. Die kruis en dood van Jesus nooi ons om alles waar ons skuldig voel, vir hom te bring. Wat jy gedoen het of gesê het, is verkeerd en dis nie okay nie, you messed up, maar dis nie die einde van die story nie. Jy kan vry wees van daardie skuldgevoel. Vat 'n oomblik, is daar dalk iets waar jy skuldig voel? Chat met Jesus vandag daaroor. En ervaar hoe hy jou vry maak van daardie gevoel. Jesus het die skuld op hom geneem, sodat jy totally vry kan wees, dat daar niks tussen jou en God hoef te staan nie. Hoe amazing is dit? Ja, ons doen stuff wat ons skuldig laat voel, maar dit hoef ons nie te oorheers nie. Jesus maak ons vry, en hy nooi ons om hierdie vryheid te ontdek, deur dit waar ons skuldig voel, met hom te deel.